kuier, as ek so deur my Facebook blaai, ek gebruik net Facebook vir bemarking, dan sien ek hoe ons mense oral so oor Suid-Afrika net by die see is, en die ander is in die Wildtuin, en die ander, en dan stuur ek sulke angry faces na hulle toe, want ons moet in Pretoria wees, maar daar's baie mense wat die lang naweek geniet, ons het hom ook geniet, en ons geniet hom nog steeds, dis lekker, regtig lekker om saam met jou te kuier. Dankie dat jy vanoggend vroeg besef het, dit gaan nie die hele dag koud wees nie, en jy uit jou bed uitgeklim het en die moeite gedoen het om te sê, ek kom vandag saam die kerk by mekaar, om bietjie die Here te celebrate in ons lewens. Ek dink is vir ons baie moeilik as kerk om aan kerk te dink, weet, in COVID en na COVID. Ek dink net soos dat almal maar gestretch is, was ons is heavy gestretch gewees. En nog steeds, ons is baie gestretch rondom hoe ons dink oor kerk, oor die toekoms ook, en weet, wat saai ons uit, en weet, iemand sê die ander dag, het is so lekker, hy lê in sy bed, en dan sit hy die diens aan, en dan kyk hy die diens, dan sê ek, skryt, ek besef is lekker, jy weet, ek gaan dit ook nou doen. So, ou weet nie wat vervang, wat nie, en hoe lang moet ons uitsaai, en hoe lang moet ons wat, en al die goed. Maar op die einde van die dag glo ons dat kerk is iets waar ons by mekaar kom en fellowship het. En is nie net iets wat jy op die internet kyk en 'n gemaklike gedeelte. Dit raak al hoe meer convenient. Nee. 'n Kerk raak, jy weet, kerk moet nooit gaan oor gebruikersgeoriënteerdheid nie. Dit moet gaan oor die feit dat ek verstaan dat liefde, love is a verb, is iets wat ek moet uitleef, en mag ons as kerk dit nooit vergeet nie, dat ons genuine mekaar nodig het, en Sondag is 'n manier hoe ons by mekaar kan kom, en dis hoekom ons altyd wil die Here aanbid in gees en waarheid, soos wat Reinhard hulle nou gedoen het, en ons wil solid woord uitgee, waar mense regtig gestig kan word, rondom wat die Here sê in hulle lewens, en ons wil saam kuier ook, ons wil saam worsrolletjies eet, en ons wil kuier en by mekaar uitkom, en regtig fellowship hê, en dan wil ons uitgaan en 'n impak maak in mense se lewens. Dis so half en half hoe ons glo dit moet wees, en dis ook dit wat ons gaan in die toekoms so bietjie klem op sit ook, en sê dis wat ons hier wil doen, en dis wat ons altyd gaan doen. Is daar ruimte vir mense wat dalk in Abu Dhabi sit, en voel maar hulle wil 'n diens bywoon daar, is hulle baie welkom om in te skakel, weet, by ons, en daar's ook ander Doxadio geleenthede waar mense kan bywoon, as hulle op die internet wil bywoon, maar ons besef as jy in Pretoria is, asseblief, doen nie moeite soos wat jy vanoggend gedoen het, ons waardeer dit doen ons goed om te voel, in die week werk ons hard om so met mense te kuier. Jy weet dat ons besig is met 'n reeks Rein, en ons het nou al verduidelik, as jy nog nie die reeks gevolg het nie, dan wil ek jou vra, asseblief, gaan op die internet en gaan volg die reeks 'n bietjie as jy van dit gemis het. Ek dink dit is verskriklik belangrik dat jy sal agterkom waar ons as kerk is op die oomblik en wat die Here mee besig is in sy kerk. En dat ons voel, ons gaan in 'n seisoen in waar daar soveel seëninge oor ons lewens uitgebreek word. Dis amper asof ons in 'n seisoen ingegaan het waar weet alles so teruggehou word in 'n manier, nie dat ons nie geseënd was in die COVID tyd nie, maar dat daar nou 'n seisoen is waar die Here sê, maar ek stuur vir julle hierdie amazing klomp water, maar ek wil hê julle moet anders dink daaroor. Ek wil hê julle moet anders heers daaroor. Iemand het iets verloor en hy het dit weer gevind en nou kyk hy anders daarna. En ek dink dis so half en half die gedagte van ons reeks ook, so as jy die reeks gevolg het, so jy agtergekom het dat ons gesê, die Here het vir jou alles gegee wat jy nodig het, en ons het hierdie jou tankie agter my, wat verduidelik oor, dis soveel kapasiteit God in ons gesit het op die kruis, en dit is niks te doen met fisiese goed nie, dit het alles te doen met geestelike goed. Alles te doen met die feit dat daar geestelike goed gedeponeer is op die kruis in jou lewe. Jy het saam met Christus gesterf, hy het vir jou sondes gesterf, hy het vir die effek van sonde gesterf, wat skuld, skaamte en seer is, en hy het jou gekoop met sy vrug van sy gees, en wat ons nou so 'n bietjie oor gaan gesels, en hy het ook vir jou gawes gegee, en hy het ook vir jou 'n roeping gegee, waarin jy jouself kan uitleef, en hy het vir jou alles gegee, met een doel, en dis op die einde van die dag, om die oes te gaan kry. En ons praat vandag met jou eintlik maar so 'n stuk oor die oes wat die Here vir ons
voorberei, die oes wat die Here van praat in ons lewens. Maar ek dink 'n mens het nodig om te besef wat die wêreld soek, en hierdie skrifgie bring ek heeltyd oor en oor voor ons uit, want ek wil jou herinner aan wat die Here sê, die wêreld na soek. In Romeine 8 vers 19 sê hy, the entire universe is standing up on tiptoe. Almal kyk, yearning to see the unveiling of God's glorious sons and daughters. En hierdie wêreld, hierdie verlore wêreld, vra, waar is die kinders van die Here? Waar is hierdie glorious sons and daughters of God? En miskien wil jy net dalk vir die persoon langs jou sê, jy is daai glorious son en jy is daai glorious daughter. Sê net, herinner om mekaar maar net so vinnig. Ek weet dis nou so klein bietjie skolerig, maar miskien wil jy net vir iemand langs jou sê, weet jy wat jy is? Kyk in my oë, jy Simonei, jy is the glorious daughter of God. Okay, vir my ook? Dankie my liefie. Alright, so ons moet mekaar gedurig herinner wie ons is, want ons kan vinnig vergeet as die wêreld ons verslaan wie ons werklik is in ons lewens. Nou, as ons praat van die oes, en die Bybel praat van die oes, dan praat ons van actually verlore mense. Nou ek weet, hier mag dalk hier en daar iemand dalk sit vandag wat so bietjie voel, hulle is verlore. Nou, ek weet van 'n fliek Lost of 'n series wat hulle gemaak het, Lost, ek het dit nog nooit gekyk nie. Maar hulle het actually 'n fliek gemaak van mense wat verlore is. Ek het dit nie gaan kyk nie, maar ek weet nie of hulle gevind was toe nie. Weet iemand of hulle gevind was? Maar hulle was lost. Nee. En nou weet ek, as even Lost is so ver gevaat, mense is so ver verlore, dat hulle 'n fliek gemaak het oor iemand wat verlore is. Maar mense is verlore op die oomblik. Daar's soveel mense daar buite wat regtig verlore is. Ek praat van mense wat voel, ek beteken absoluut niks. Ek voel ek is waardeloos, ek voel ek het geen visie in my hart nie, ek het geen doel in my lewe nie, ek het so groot geword, en ek meen as jy net die stories hoor oor hoe kinders soms groot word, en nie in ons huise nie, en nie in die Moot en die noorde en so nie, maar ooste, I mean al die plekke daar, Springs, Botswana, al die plekke. Hoe kinders groot word is in 'n toestand, en hoe kinders gesteel word, en die seer en die pyn, en alles wat saam met dit gaan, is dat kom mense op 'n plek waar hulle voel, hulle is verlore, hulle het niks in hulle hart, hulle het nie 'n begeerte om eintlik asem te haal soms nie. En as hulle 'n begeerte kry, dan is dit baie keer in sonde, en hulle het verval in sonde, en hulle lewe gaan oor die bietjie plesier wat hulle kan kry, in die sonde wat hulle gevind het, wat voel maar dit gee vir hulle so bietjie purpose. Na my werk maak ek eers 'n draai by 'n plek, en dan drink ek baie goed, en ek praat snaaks met ander mense, en ek weet, en dis amper in my lewe, maar ek het nie my geestelike doel gevind nie. Met ander woorde, ek's verlore in die feit dat God het 'n mens op aarde gesit, en daai mens het nie 'n idee wie hy is nie, hy het nie 'n idee wat die roeping van God op sy lewe is nie. Hy verstaan nie die vervulling wat hy kan beleef hier op aarde nie, en wanneer hy dit nie verstaan nie, is hy verlore, en dan probeer hy dit vul met 'n klomp ander goed in hulle lewens. Baie keer is daar mense wat voel so. Ek verdrink, en is daar iemand, is the glorious sons and daughters of God, ergens daar buite wat hulle hand sal uitsteek, en my sal uit die water uitdruk, en sê, ek verdrink. Ek verdrink. Terwyl ek hierdie slide net op het, terwyl ek voorberei het ek gevoel, en is obvious dat moontlik iemand sal wees hier binne. En as ek dit noem, gaan my hitrate 10 en okay wees. Hang af hoe vol die gemeente is, maar my hitrate gaan fine wees, met die feit dat as ek dit sê, soos, as jy sit en jy voel, letterlik jy verdrink op die oomblik. Of wil ek vir jou woord gee? Ek het besef, toe ek dit sien, sê die Here vir my, hier's mense vanoggend wat hier gaan wees, wat voel, hulle verdrink. En ek gaan nie met die diens aangaan nie, tot ek vir jou gebid het nie. So al wat ek jou vra is, onthou, dit niks met mense te doen nie. Dit het te doen met jou gehoorsaamheid. The point of obedience is the point of power. Die plek waar ek gehoorsaam is die plek waar ek weet, nou praat die Here met my, het voel of ek verdrink. En ek wil baie graag saam met jou bid.
So ek wil hê jy moet vir my op jou voete staan as jy sit vanoggend en jy sê, maar ek voel of ek verdrink. Ek gaan gou vir jou bid. Weet jy moet iemand wees. Pastoor is baie min verkeerd. Ek is soms verkeerd, maar ek is nie nou nie. Dankie vir julle gehoorsaamheid. Jy weet waar jou hart so vinnig klop en jy weet die Here praat met jou, dis daai plek van gehoorsaamheid. 1, 2, 3 staan. Dankie. Kom ons bid. Vader, ek kom nou in die naam van Jesus en ek bid in hierdie oomblik. Ek sê vir u dankie vir u gehoorsaamheid. Wat u sê, u sal ons nooit teleurstel nie, u sal altyd by ons wees en u is gehoorsaam teenoor u woord. En ek kom nou en ek eer ook hierdie mense se gehoorsaamheid, Here. Dankie Here dat hulle in hierdie oomblik sal weet dat God sien alles raak. En soos Petrus sy oë op die golwe gehad het, Here, en begin sak het in die see, bid ek nou in die naam van Jesus, dat u elke leuen sal verwyder, wat hulle oë afval van u af, en hulle oë sal terugkry op God, wat hemel en aarde geskep het, en God waarvoor niks en niks onmoontlik is nie. Ons kom nou, Here, en ons spreek lewe oor elke een wat nou staan, se lewe in die naam van Jesus. Dankie dat u hulle lewe vereenvoudig. Dankie waar dit kompleks is, Here, dat u Heilige Gees sal kom vereenvoudiging gee, Here, in elke deel van hulle lewe, soos dit in die hemel is, so ook op aarde. Die Here wil vir jou sê, dis vandag van vandag af eenvoudig. Haal jou oë af van die golwe. Dankie Here vir wysheid, dankie vir insig, en dankie Here vir u begeleiding deur u Heilige Gees, wat mense begelei in die volle waarheid in. Ons loof u, ons kom nou en ons ruk daai oppression af in Jesus naam. En ons kom sit u las op hulle wat lig is, Here. Ons gee al die eer in hierdie oomblik. Vader, vir 'n verlossing van druk. En dankie dat hulle kan asemhaal. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. En amen. Ek dink die plek van die kerk en die doel van die kerk op die einde van die dag is verskriklik nodig om te besef. Ek dink ons help mense baie. En ons kan ook, en ons kan mense help soos enige ander organisasie in Suid-Afrika wat mense help in die hand, daar's baie. Ek kan baie noem, PEN en al daai ouens. Maar wanneer ons mense nie help om hulle uit die duisternis uit te haal en in die lig in te kry nie, dan is ons besig om maar net nog 'n organisasie te wees. Die kerk is nie 'n organisasie wat mense net help met voedselskema en met kos en bietjie berading, dat hulle beter voel oor hulle self nie. As ons in ons voedselskema nie mense skuif uit die duisternis na die lig toe nie, as ons nie in ons beradings en by die werk en wat ook al wanneer ons besig is met mense skuif uit die duisternis na die lig toe nie, is ons besig om net nog iets te wees op aarde. Christus het gesterf vir hulle wat verlore is. Ons kan nooit as kerk, geen kerk kan kom en sê, ons ouens, ons is nie in die siele ding nie. Ons is nie in die verlore siele ding nie. Nee. Ons kan nie, dis ons primêre roeping as kerk, ons primêre roeping as kerk, nie net my werk nie, ons werk as kinders van die Here, as disippels van die Here, se primêre roeping is om met mense op pad te stap wat sondaars is, en verby die sonde te kyk en in die mens vas te kyk wat die Here liefhet en te sê, ek wil jou help om te verstaan wie jy is, want jy's verlore. En ek wil jou help om te verstaan, ek het nodig om jou te skuif van die duisternis af oor na die lig toe. Dis die hele gedagte van die best man konsep wat ons het binne in 'n troue. 'n Best man is eintlik veronderstel om die bruid aan die bruidegom voor te stel en dan te hands off en te sê, hey, geniet dit. En dis ons werk om mense voor te stel aan hierdie amazing God wat ons het, wat ons geskep het na sy beeld en sy gelykenis. Dis ons werk, hallo? Ons het geen ander werk nie, die medium wat ons doen soms is om vir mense voedsel te gee, om te verstaan dat die Here ook daar is vir hulle fisiese needs.
Maar dis nie waarmee ons primêr besig is nie. En as die Bybel kom en sê die oes is gereed, hy het vir hulle gesê die oes is groot, maar die arbeiders is min. Bid dan die Here aan wie die oes behoort om arbeiders uit te stuur vir sy oes. Wat die Bybel hier kom sê, hy sê die sondaar wat verlore is die Here se kinders. Die duiwel het niemand gemaak nie. Ek voel soms die duiwel het iemand gemaak. Maar hy het nie. Die duiwel het mense beïnvloed, ja, maar die duiwel het niemand gemaak nie. Die mens behoort nie aan die duiwel nie. Daai behoort aan die duiwel. Behoort nie. Die mens kan nooit aan die duiwel behoort nie. Al gee jy jou hart aan die duiwel, jy bly God se kind, God se maaksel, God se skepsel wat verlore is. Hallo? En wanneer ons kyk na hierdie wêreld, kan ons nie net gaan, ons kan en ons voel soms so, maar ons kan nie gaan en sê ek wil niks met die wêreld te doen nie, en ek wil niks met daai goede. Ag, dit is rabbies, my kind bly weg van daai rabbies af. En ek moet nou al met my kinders praat daaroor. Hoe hulle praat van kinders by skool en 'n kind wat dalk so 'n bietjie los is of iets soos dit. Dan pop daai woorde uit. Dan sê ek, wow, stop. Current reality maybe. Maar God het daai persoon nog steeds gemaak. En hoe het God jou geskep om binne daai persoon se lewe invloed te hê om hulle weg te kry van om te dink dat ek nodig het om in daai leefstyl te leef om aandag en validation te kry en uit te vind, maar ook voel bietjie waardevol want my pa is afwesig in my lewe. Nou gryp ek seën na seën na seën. Nou voel ek waardevol. Daai persoon se lewe om daai persoon terug te bring na die lig toe en te verstaan daar's 'n God in die hemel wat lief is vir hulle. Maar ek en jy moet verstaan dat daai arbeiders is ek en jy. En die kerk, ouens, kan nie met ander goed net besig wees nie. Dis nice om mense te help en is nice om soms mense deur 'n moeilike tyd te help en is great. En ons moet dit doen. Maar daai mense wat ons help, as hulle verlore is, het ons nodig om hulle oor te trek en te verstaan. Daar's 'n God wat jou liefhet. Een van die eerste vrae wanneer ons mense beraad en vir hulle kos gee en alles, is die vraag, het jy 'n verhouding met die Here? Want jy sien die probleem is, daar's mense wat 'n verhouding het met die Here, maar nie verstaan wat beteken dit om 'n verhouding met die Here te hê nie. En dan gaan hulle deur die lewe met hierdie victim mentaliteit van, arme ek's kind van die Here, maar weet jy wat, die Here het my gestraf. Ek's Job, Job. Job is Ou Testament, daar het 'n Christus gesterf vir jou. Jy dra die bloedlyn van Jesus Christus, nie die bloedlyn van Job nie. God wil nie sy anger oor jou uitlaat en ja, jy's 'n kind van die Here en hy sit jou en gaan jou net 'n moeilike lewe gee nie. Daar's iets rondom dit wat ons moet verstaan. Jy is die geseënde van die Here en wanneer ons met jou werk, wanneer ons met mense werk, jy is die geseënde van die Here en as ons daai beginsel by mense nie uitkry nie, gaan hulle vir altyd vis vra, hulle gaan nooit besef dat hulle kan gaan visvang nie. Hulle sal nooit besef dat hulle direk met die Here kan werk en die Here is hulle voorsiener nie. Die Bybel sê vir ons, die oes is baie en dit behoort aan die Here. Ek kan nie na die oes kyk, ek kan nie na die wêreld kyk en sê, behoort aan die duiwel nie. Dis nie die waarheid nie. Dis beïnvloed deur die duiwel, maar dit behoort aan die Here. Elke liewe siel op aarde, jy sal nooit in iemand se oë kyk, wat die Here sê, I don't accept him. Nooit. Toe ons jare terug in Kempton Park, ons het met baie sataniste gewerk en baie sataniese goed en alles. En een van die amazingste belewennisse wat ek altyd gehad het, is wanneer daar 'n demoon in iemand is, dan kan hulle nie in jou oë kyk nie. Hulle sal hulle oë toemaak. Sê jy vir hulle, in die naam van Jesus, maak jou oë oop en kyk vir my. En dan sal hulle vir jou sê, ek kan nie. Die lig is te erg. Die lig maak my seer. Die liefde maak my seer, want jy sien, ek het die persoon lief met alles in my. Soos wat Jesus die persoon lief het. En jy sien, die arbeiders het nodig om na die oes te kyk en te sê, hey, ek like die oes, ek's lief vir die oes. Ek het nog nooit 'n boer gesien wat sy mielies pronk en is amazing en alles, en hy loop deur daai mielieland en hy sê, hierdie mielies is aklig. Dus ek kan nie die goed oes nie, maar hulle is mooi, en verstaan jy? Die arbeider het die oes lief.
En Jesus sê kerk, ons het nodig om die wêreld lief te hê, die mens lief te hê. En verby daai sonde te kyk. Maar ons moet besef, ons almal moet dit doen. Ek vra eendag vir 'n Christen, ek vra, "Hoorie, het jy al iemand na die Here toe gelei?" Is nie my werk, dis pastoor se werk. Ek sê, dis interessant. Lesson 101. Dis nie net jou predikant se werk om iemand na die Here toe te lei nie. Een van die amazingste ervarings wat jy kan hê, is om iemand na die Here toe te lei. Ek dink daar's iets wat mense moet verstaan rondom om te sê, maar weet jy wat, die arbeiders ons is die arbeiders, maar ek wil deel wees om die oes te gaan haal, is dat dit gaan jou iets kos. Hy sê hierso, to add ministry into your life, you will have to sacrifice something else in your life. To add ministry to your life. Ministry is om te sê, Here, hier is ek, gebruik my met bediening. Ek bedien mense met wie Christus is. Then you have to say for something else, sorry. Sorry. Hierdie het ek spesifiek 'n hartjie wat ons in 'n kind se hand sit, en ons sit met 'n kinderbediening daar wat vandag nie een kind het vanoggend nie, wat amazing eerste keer ooit is. Tweede diens gaan hulle almal hier wees. Maar hulle sit daar agter, en glo my as ek dit sê, en ek raas glad nie. Maar ons het baie min mense wat ons kinders leer, en die primêre verantwoordelikheid is ons as ouers om ons kinders te leer oor die Here. Maar al die kinders is nie so gelukkig nie. En ons het mense nodig om te sê, weet jy wat, ek gaan vir iets anders nee sê in die week om voor te berei 'n lesie, om Sondag 'n lesie aan te bied vir die kinders. Maar ek moet vir iets nee begin sê. Dit kos my ook. Ek kry 'n salaris en die Here kyk agter ons en dit gaan goed met ons. Maar dit kos my ook goed om soms te sê, maar ek het nou tyd om dit te doen nie, ek moet iets anders doen. Ek moet nou, as ek ry en ek so pad ergens heen en iemand bel my, dan sê ek, is reg, ek ry eerder soontoe, want ek wil gehoorsaam wees aan wat die Here vir my sê. En soms moet ek ver ry. Soms kom ek hier aan en ek gaan deur my dag en ek vergeet om my kalender tot die einde van die dag te dan ry ek huis toe, en as ek al by die huis kom, wat in die oostelike kant, daar naby Sable Hills is, en as ek daar naby is, dan bel hulle my en sê, hoor, hier is 'n afspraak vir jou. As dit is, ek het vergeet. Draai ek om, dan ry ek terug. Want dit gebeur in ons lewens, dit kos ons om te bedien. Dit sê ek moet vir klomp goed, nee sê, ek praat met Reinhard hulle, en hulle is almal jonk, en al die ouetjies wat jonk begin in teologie, dan sê ek, jou vriende gaan huise begin koop, en hulle gaan hulle gaan Toyota Hiluxe begin koop. En jy gaan as 'n pastoortjie hier so sit, en jy gaan die woord bedien, en jy gaan getrou wees, maar jy gaan nie noodwendig jou Hilux nou koop nie, miskien oor 5 jaar of 10 jaar. Maar as jy nou jou beurt nie, jy gaan moet offer, jy moet sacrifice. En daar's 'n sacrifice wat ek wonder oor mense wat nie altyd verstaan, dat dit kos ons. Die band staan vroeg op, hulle moet vroegie wees. Hulle moet hier hulle runs gaan, en hulle moet al daai goed doen, en hulle vergeet nog steeds hulle woorde, maar dit is okay, hulle is hier. En as hulle nie woorde het nie, deesdae as hulle skryf van la la la, ek weet nie of julle agtergekom het nie. In die ou tyd het ons nooit gelalala, dit was of halleluja of iets soos dit. Maar nie gelalala nie. Ek sê vir my, ek verstaan nie die lalala liedjies nie. Dis mense wat sing dan net eerder in jou taal. Ek vra jou in 'n groot mate, wanneer ons sê die oes is ryp en die mense is daar, hulle is honger om die kinders van die Here te sien en te ervaar wat ons het. Wonder ek of ons weet, dit gaan ons ietsie kos. Weet jy wat, soms gaan dit jou pride kos, om te sê, nou sit ek my pride in my sak, en nou moet ek nou iemand te loop, en sê, ekskuus, ek weet jy ken my nie, maar ek het hierdie woord vir jou, en ek kan nie anders as om dit met jou te deel nie, en miskien is dit nie akkuraat nie, maar kom ek gee dit vir jou. Het kos my om my pride neer te sit. Ek kan onthou, ek was eerste jaar op college gewees, en ek het al die storie lank terug vertel, en my boetie voel toe hy wil van my klere koop, laat ek soos 'n pastoor lyk. En ons is daar by Indiërs in Middelburg.
Middelburg, Oos-Transvaal. En daar's altyd al hierdie klere, jy weet mos die Indiërs hou van hulle klere en goed. Vat ons daarin en ons koop vir my klere en hy koop vir my klere en dis net nice. En terwyl ons daar stap waar 'n vrou met 'n kind wat blind is in. Nou as ek in hierdie Indiër winkel en die Here sê vir my bid vir die kind. En ek sê daar's nie 'n manier nie. Een Indiër winkel en twee, ek gaan ons nou nie na hulle, hallo, ek koop klere, ek gaan 'n pastoor word, nog nie 'n pastoor nie, gaan 'n pastoor word. En ek voel net hoe die Here dit op my druk, sy gaan bid vir die kind. En eventually gaan bid ek vir die kind. Die kind het nie gesien nie. Maar as iets van my trots wat moes gegaan het. Here, hier is ek, gebruik my. Ek gaan na daai mens, nee. This is gonna happen. Here, hier is ek, gebruik my. Gaan sê vir haar, ek het hom lief. Ek sê nie, nee maar, ek moes nou nie, ek is 'n man, ek moes nie na daai groot ou met daai baard toe loop en sê, ja, die Here sê dat jou lief nie. Kom aan, stuur iemand anders. Ek gaan vir Carlos, die Here het gesê, jy moet vir daai ou gaan sê, dat die Here hom lief het. Nee, daar's iets wat dit ons gaan kos, julle. Maar ek dink die issue is ownership. Is eienaarskap. Eienaarskap om te sê, ek vat eienaarskap oor mense wat verlore is. Weet jy, ek weet ons gaan nie almal kan bereik nie, maar ek wil jou waarborg, ons kan almal lief hê. Ek weet ons gaan nie almal altyd oortrek nie, want nie eens Jesus het almal oorgetrek nie. Mense moet 'n keuse maak, maar ons moet hulle laat weet. Ons kan nie stil bly nie. Ons kan nie. Kyk gou wat sê die woord rondom dit. Eintlik in Lukas, en wat nie een van daai skrifte is nie. Lukas 14:25, hy sê 'n groot menigte het saam met Jesus gereis. Hy draai toe om en sê vir hulle: As iemand na my toe kom, kan hy nie my disipel wees tensy hy afstand doen aan sy eie vader en moeder en vrou en kinders en broers en susters, ja selfs van sy eie lewe. Iemand wat nie sy eie kruis dra en agter my aankom nie, kan nie my disipel wees nie. Wie van julle wat 'n gebou wil oprig, gaan nie eers sit en die koste bereken om te sien of hy genoeg geld het om te werk en te voltooi nie. Jesus maak hierdie stelling. Hy sê as jy agter my aanloop, dan moet jy jou eie ma en jou eie pa, jou eie broer, jou eie suster en 10 boeties en sissies gaan dit maklik vind as hulle tieners is. Maar hy sê daar moet 'n plek kom waar jy sê, Here, ek het nodig om dit te doen en wanneer my ma en my pa nie daarvan hou nie, het ek nog steeds nodig om gehoorsaam te wees teenoor wat God sê. Nie ek moet hulle verloon, ek moet niks met hulle te doen hê en hy sê nie dit nie. Hy sê wanneer God 'n roeping op jou lewe het en hy sê ek het nodig dat jy na daai persoon toe gaan en jou ma en jou pa of iemand sê vir jou nee, dan sê hy jy het nodig om God gehoorsaam te wees ten spyte van dit. Jesus kom en sê daar's 'n prys om te betaal dat jy jouself sal verloon en selfverloning is wanneer die Here vir ons sê gaan praat met daai persoon, gaan gee daai persoon dit, gaan sê vir daai persoon, gee vir hom die woord, dan sê hy jy moet jouself verloon en sê dit gaan nie nou oor my nie, dit gaan oor daai persoon wat moet weet dat die Here bewus is van wie hulle is. En is daai selfverloning wat die moeilikste is soms maklik om gesin te verloon in 'n oomblik in 'n mooi sin om te sê, wag net gou-gou, ek gaan net gou-gou soontoe. Maar om jouself te verloon, om te sê ek moet nou gehoorsaam wees, is soms so moeilik. En die Here sê, ons het nodig om op 'n plek te kom waar ek sê, I am second. En ons kan nie hier wees waar ons sê, my godsdienst gaan net oor my nie. Ons kan nie. God het nie vir ons 'n jou tank gegee en dit voed net vir my en my vrou en my kindertjies nie. Die Here sê, daar was mense daar buite wat ons nodig het. Die vrug van die Gees is dit wat die Here vir ons gegee het. En weet jy wat, wanneer ons praat van gaan wees Christus en die Bybel wat duidelik vir ons sê, ons moet Christus wees vir mekaar, sover dit vir ons moontlik is. Gaan ons foute maak? Ja. Gaan ons soms dit verkeerd hê? Ja. Maar hy sê, gaan wees Christus vir mekaar, gaan wees die beeld. Nou vra ek vir jou, hoe lyk die beeld van die Here?
Want baie keer kyk ons na 'n kruis met 'n man op 'n kruis en ons sê, daar is die beeld. Nee, dis wat hy gedoen het. Dis nie die beeld van God nie. Hoe lyk die beeld van die Here? Hoe lyk dit wanneer ek vir iemand wil wys, dis hoe die Here lyk? En dit is gevind in die feit in Galasiërs, die vrug van die Gees. Hy sê, vrug van die Gees, daarteenoor is liefde. Dan moet eintlik 'n dubbelpunt wel wees. Nee, ek kom maatjie nie. Want liefde is wat? Hier is wie Christus is. God is liefde. Hy is vreugde. Hy is vrede. Hy is geduld. Hy is vriendelik, hy is goedhartig, hy is getrou. Ons het nodig om te verstaan, hy is nederig. Hy is selfbeheersing. Wanneer ek in mense se lewens instap, in die sondaar se lewens stap, dan moet ek vrede bring. Verstaan julle? Ek het nodig om op 'n plek te kom waar ek verstaan, hierdie is die beeld wat God vir ons gegee, dis ons jou tank. Dis al manier hoe hulle Christus gaan sien, is wanneer ek en jy sal besef, die vrug van die Gees is in my en jou. Dit is wie ek en jy eintlik is. Dis hoekom ons sê, ons is nie verlore nie, ons is liefde, ons is geduld. Gaan ons foute maak? Ja, daarom sê die Here, vergewe mekaar 70 maal 70 keer, want ons gaan foute maak. Die enigste manier hoe die wêreld, die kerk gaan raak sien, is wanneer die kerk besef, hierdie is wie Christus is, dis wie ons is. Ons is niks anders as dit, en ek kan jou waarborg, ouens, hier's baie van hierdie goed wat ek voel, maar ja, ek kom nie altyd vriendelik oor nie. Ek praat nou net met iemand hier buite met Leon. Ek soms so taak georiënteerd. Dan vergeet ek om nice te wees. Dis my persoonlikheid, en dis nie 'n verskoning nie, ek moet daaraan werk, en ek moet weet. Mense sal soms sê, jy's nie approachable nie. Ek's jammer, rarig. Sê net vir my, hoe moet ek dit doen? Bordjie opsit. Approach me, please. Ek weet nie altyd hoe om dit te fix nie, maar nee, as ek geduldig, verseker. Ek kan met die fynste goed werk. Ek praat nou met iemand hier buite as hulle moet op 'n rekenaar werk. Dan kan hulle ongeduldig raak. Ek gaan nie sê so omloei nie. Maar maar is baie geduldig op al die ander plekke. Ek sê vir hom, daar's nie iets is in die cloud nie, want ek het al gevlieg, daar's niks in die clouds nie. So daai cloud ding werk ook nie vir my en hom nie. Iemand wat sê is gebeure in die cloud. Ons het gevlieg, ek meen, daar's niks in die cloud nie, maar dis net 'n sy punt. Ouens, dis wie ons is. Ons kyk daarna soms en sê, weet jy wat, ek is nie 'n geduldige persoon nie, jy sal ook nooit wees nie, totdat jy besef jy is. Totdat jy oor jou eie lewe sê ek is. Ek is geduldig. Dis wie ek is. Soms is ek ongeduldig, maar ek is geduld. Ek kan geduldig wees met iemand wat dalk die heeltyd die Here se naam uitelik gebruik. Ek kan geduldig wees. Ek kan vir hom wys, weet jy wat, ek's lief vir jou. Ek kan soms hom wen en dan vir hom stadig sê, hey, weet jy wat, jong, daai naam wat jy gebruik, ken jy hom? It's amazing, hy's net hierdie amazing ou. So betrokke in my lewe. En elke keer as jy dit sê, dan besef ek hoe betrokke die Here is. Selfs by jou, jy sê dit net, maar jy verstaan dit net nie. Ten minste is hy bewus van die Here, op 'n manier. Ek en jy het nodig om te besef, hierdie is die beeld van Christus. Dis al wat die wêreld nodig het. Is ek verkeerd? Gemeente sê vir my, as ek verkeerd is vandag, dan bely ek. Maar hierdie is regtig wat ek voel in my hart, wat die Here vir ons as gemeente sê. As 'n oes, hier's arbeiders, hier's die antwoord. Dis wie ons is. Dit is wie ons is. En dit natuurlik word uitgeleef deur die gawes van die Heilige Gees. En weet, ek kan vir iemand op 'n vriendelike manier 'n woord gee. Ek kan vir iemand uit die goedheid van my hart kan ek iemand dien met my gawe. En almal ken die gawes en ons gaan volgende week oor die roepings praat, maar almal ken hierdie gedeelte in die woord wat sê aan die een word die Gees van die gawe gegee om 'n woord van wysheid te praat. Hier kom ons almal het verskillende gawes. En hy sê deur die vrug van die Gees kom die gawes in hy werk en jy moet onthou dat ons liefde nodig het vir die mens om te werk. Iemand het eendag so 'n mooi ding en ek dink is Rick wat dit geskryf het wat gesê het a true intimacy only becomes possible when
both individuals are on equal terms. Dus die liefde van die Here word eintlik, daai gawes vloei wanneer jy iemand na dieselfde vlak as jy lig. Nie down talk en, jy slaan 'n til en ek's predikant, verstaan? Jy slaan 'n til, ek's dokter. Jy weet wat, ek gaan afpraat. Nee, jy lig daai persoon en sê, maar jy's geskape na die beeld van God. En ek is geskape na die beeld van God. Maar kan sien, ergens het die vyand vir jou gejok. En die Here het jou so ontsaglik lief en nou werk ewe skielik die gawes. Hoekom? Want ek het daai persoon lief. Want ek het hom gelig. Na dieselfde vlak as wat wie Christus is. Now there's intimacy. Nou kan I can see into you, into me see. Die vrug van die Gees en die gawes kan nou werk. Hoekom? Want ek kan daai persoon se waarde gelig. Dis nie 'n gedagte ek is beter as jy, ek bly in God, ek geloof. Ek bly op die plotte, man. En almal is dieselfde, is plottenaars. Almal bly op die grond. Goed, ja, ek raak nou verlore. Help my. Hy sê 'n ander woord van kennis deur dieselfde Gees. Aan die een geloof deur dieselfde Gees. Hy sê dieselfde Gees sodat ons nie kan, ek het kennis gegee nie. Ek het beter gees as jy. Selfde Gees. Sê rustig, gebul rustig is die Here. Aan 'n ander genadegawes van gesondmaking deur die Gees. Aan die een gee hy die krag om wonders te doen. Aan 'n ander die gawe van profeteer en aan 'n ander die gawe van om tussen die geeste te onderskei. Aan nog een gee hy die gawe van ongewone tale of klanke te gebruik en aan 'n ander om dit uit te lê. Deur die vrug van die Gees kom die gawes. En ek dink ons het nodig om vanoggend te besef die volgende is dat 1, die oes is reg, 2, dit gaan ons iets kos. Gaan ons kos om onsself te verloon en soms te sê, ekskuus tog my vrou, hou net 'n bietjie vas. Ek weet dit is vir jou belangrik, maar hierdie deel is belangriker. Of Simonei wat vir my sê, ekskuus mannetjie, ek weet jy is nou 'n bietjie, soek 'n bietjie aandag soos altyd, maar wag net, hou net vas, ek moet gou hier help. Die Here sê ek moet eers jy help. Sê ek's great. Gaan dit onthou, hoor. Ek het nodig om bietjie sacrifices te maak en te sê, miskien het ek nodig om te sê, ek wou so graag daai ding koop. Maar ek besef, ek het nou nodig om die kerk te bemagtig, of daai persoon te bemagtig om die werk van die Here te doen. Ek het nodig om dit te doen. Volgende week wil ek met jou so mooi praat rondom, wat se roeping het jy? En ons praat hier van herders, ons praat hier van teachers, ons praat hier van profete, ons praat hier van die apostel, en ons praat van die evangelis. Elkeen van ons, in die kerk van die Here, lê in een van daai kategorieë, en soms die apostel het almal, en hulle kan alles doen, selfe Gees, hulle kan nie 'n groot kop kry nie, maar ek en jy lê ergens daar, maar vir vandag, is hier iets wat ek vir jou wil vra, is jy bereid, om bietjie te gaan dink daaroor, en om te sê, weet jy wat Here, ek besef dat die oes is daar, en ek meen ons almal werk by 'n plek, ergens, en ons het almal te doen met mense wat rarig soms lost is en eintlik in die fliek moet speel. Maar ek en jy is die enigste antwoord wat daai persoon het. Weet jy wat, en ek weet hier is 'n ou storie, maar en ek klink soms soos amper so manipulasie, maar dit is nie, is die waarheid. As ek die dag in die hemel kom, ek weet nie hoe dit gaan werk nie, ek weet nie of ek gaan in 'n tonnel instap, en dan gaan daar 'n goue hek wees, en dan gaan hulle sê, en jou naam is nou weer, of gaan hulle sê, kom hy, jy weet, hier dan ek hardloop deur, en ek high five al die ouens wat ek net gesê het, onthou jy, Jesus het jou lief gehad, en hulle het voor my gegaan, maar hulle is daar, en ek het so half en half hulle na die Here toe gelei, en ek high five hulle, en ek sê, ek is dankbaar dat ek 'n rol kon vervul het, in die feit dat jy vandag in die hemel vir ewig sal wees. Maar die realiteit is ook daar, dat daar mense is wat dit nie gaan maak nie. En ouens, ek raas altyd met my kinders, as hulle iets doen wat hulle geweet het, hulle moenie doen nie. Ek raas met hulle. Die Bybel sê, ons weet wat ons moet doen. Ons weet, die Here sê, gaan en gaan dra die evangelie uit.
Dis ons verantwoordelikheid. En dis wat op die kerk sit, dis 'n ligte ding, dis actually eintlik iets wat moet spontaan gebeur. Dis nie 'n, nou moet ek vir iemand gaan vertel van Jesus. Dit moet iets wees, weet jy, goeie nuus. Goeie nuus. Dit is my vandag lekker om vir jou te sê, daar's 'n beter manier om te leef as wat jy nou leef. Jy weet daai skuld en skaamte en seer wat ek kan sien jou rug mal maak en jy loop al so gebuig. Die Here het vir daai goed gesterf, jy hoef nie meer dit te loop nie. Dis goeie nuus. It's actually lekker om mense te gaan, it's nie heavy nie. It's lekker. So wat ons wou doen, en gaan doen, ons het sulke groen planke daar buite, sulke lang planke. En daar's koutjies. Maar jy gaan as gesin 'n woord rondom verlore mense skryf op hom. Enigiets wat in jou hart is rondom die wêreld en hoe die Here die wêreld wil red, kan jy as gesin neerskryf. En dan is daar groen plantjies daar. Dis gegroente, wat se groente is dit? Spinasie. Verdi. Poets. Vir die nasie. En dan gaan jy hierdie groen ding wat jy gesny het, wat effort is, want dit gaan ons iets kos, gaan jy daar nie dring indruk en jy gaan jou plantjie plant daar, wat 'n effort is. En dan is daar 'n tuinslang wat jy plantjie kan nat maak, wat 'n effort is. Net as 'n simbool om te sê, Here, hier is ons as gesin, so ver soos wat dit vir ons moontlik is, gaan ons die evangelie uitdra. Na 'n wêreld toe wat U nodig het. En ons wil hierdie oefening doen as gemeente vandag saam, om te sê, dis wat ons wil doen. Net om jou hande so 'n bietjie vuil te kry, en so 'n bietjie te werk, en wees geduldig, jy weet, jy hoef dit nie dadelik te doen nie, jy kan 'n worsteletjie koop gou en eet, as jy sien is bietjie minder daar, ons gaan nou moet saag, ons net 2 saagies, en gaan so 'n bietjie vat van jou, om te sê, kom ek plant gou hierdie plantjie. En dan gaan ons weekliks kom, en dan gaan tregtertjies wees, en ons gaan dit nat maak, en dan eventually gaan jy daai plantjie sny, en om 10 en vir iemand gaan gee, en sê, hier's vir jou spinasie, maar net voor jy hom eet. Hier's 'n stukkie woord ook, rondom jou lewe. So ons wil so 'n bietjie so 'n oefeningkie doen, as jy ons sal verdra met dit, maar ek wil eers vir jou bid, iets doen. Dis mooi. Ons 'n awesome band, ons het 'n cool band. Amen. Kom aan julle, come on man, come on man. Ek wil vir jou vra, miskien weet ek nie hoe jy jou lewe ingerig het rondom jou Christendom en gesê het, is net vir my nie. Maar Don Francisco het jare terug 'n ou liedjie geskryf wat sê, I gotta tell somebody what Jesus did for me. Ken jy daai liedjie oom? Wie ken daai liedjie? Liep is nie so oud nie, maar kom man. Gotta tell somebody what Jesus did for me. Hoe klink dit? Cool. Awesome. Ek dink, ek wil jou vra, die Here wil hê ons moet net gaan getuig oor hoe amazing hy is. Miskien is jy op 'n plek waar jy anders dink vandag en sê, weet jy wat, ek het nodig om my hart oop te maak en te sê, ek kan sommer mense sien wat die Here nodig het. En weet jy wat, soms as daai prentjies in jou kop inkom, is dit juist die mense met wie jy 'n pad moet stap. Nie 'n veroordelende pad nie gooi jou met die woord dood nie. Vrug van die Geespad. Amen. Staan saam met my, ek wil vir jou bid. Vader, dankie dat ons as kerk by mekaar kan kom, en dankie dat ons die voorreg het, Here, om na U woord te luister. Ek bid, Heilige Gees, dat hierdie woord U woord sal wees, en ons harte sal resoneer om te sê, hierdie is die waarheid. Die wêreld het Christus nodig, en ons is die antwoord. Christus hier in ons. Dankie dat U elkeen van ons belyn met die waarheid. Here, dankie dat U ons elkeen begelei. Dankie, Here, dat ons kan stories hê van hoe mense tot bekering gekom het.
Here, dankie dat ons eienaarskap kan vat oor die oes daar buite en sê, dis 'n mooi oes. Dis God se. Gee ons die wysheid, gee ons die insig, Here. Nie net om goedjies te gee en te deel nie. Nie net om mooi te praat dat hulle beter voel nie, maar dat hulle in U waarheid kan instap en 'n verhouding kan hê met U. Ons loof U naam, Here, dat ons as kerk die lig kan wees, kan opgewonde wees, oor dat ons die antwoord is vir 'n stad. 'n Stad wat op 'n plek sal kom waar ons God regeer. Ons loof U daarvoor, Here, en waar ons nou 'n liedjie gaan sing en ons laaste offer bring uit ons harte uit. Bid ek, Here, dat ons sal reageer uit die woord uit en vir U kan dankie sê dat ons gered is. En weet dat ons hemel toe gaan. En dankie, Here, dat ons vandag besef ons gaan vir ewig lewe. En dankie dat ons kinders kan saamvat en ons vriende. Dankie dat ons stad kan vat en sê, ons stad sal vir ewig leef. Soos dit in die hemel is, Here, so ook in ons harte, in Jesus naam bid ons dit. Amen. As jy vanoggend hier is en jy voel as jy vandag gaan sterf, jy gaan nie noodwendig hemel toe gaan nie. Ek's nou ernstig met jou. As jy is vandag en jy voel as jy vandag doodgaan, het jy 'n wonder oor, hulle gaan my blok daar en sê, hey, left. You know, I win daar, you go there. Voel jy is daai persoon, wil jou vra, kom na die diens hier vorentoe en Reinhard sal hier wees vir jou en hy gaan saam met jou pad stap en vir jou bid. So kom ons maak dit seker dat jy vandag okay is. Amen. Want die Here het jou lief. Kom ons sluit hierdie diens en dan na buite is daai groot expression. Het sal lekker wees as jy deel het aan dit. Baie dankie.